Môre maats, vandag gaan ons lees oor David en Goliath. Ach, ek weet, jy weet. Wie is David en wie is Goliath? David en daar is Goliath. Achter Goliath staan die Filistijnse soldaten wat hom bystaan. Kyk hulle skild en hulle spiese. En hierdie kant staan David se manskappe. Die leersoldaten om hom te help beskerm. En dit was nie eerst nodig nie. Eendag het die jonge David die skape opgepas, toe hy sy pa hoor roep in die verte. Hy het opgestaan en na sy papa toe gegaan. Neem hierdie brood en kaas vir jou broers, het sy papa gesê. David se drie ouer boeties was besig om in koning Saul se leer te veg teen die Filistyne. David het die pakkies kos geneem en begin stap. Koning Saul se leer het op een heuwel gekamp. Op die ander heuwel het die Filistynse soldate by mekaar gekom. Dit was nogal iets om te sien hoor. David het al langs koning Saul se linie soldate op en af gestap om sy drie broers opgespoor te kry. Ah, daar is hulle. Hy so bly het hulle gesien. Net toe het die reusagtige Filistynse soldate daar vorentoe getree. En hy terwyl hy so vorentoe stap, het hy geskree en gebrul. Ek is die groot en almagtige Goliath. Wie is dapper genoeg om teen my te veg? Hy was so groot, dat hy bo allemaal uitgetroon het. Allemaal het hom hier by die middel gevat. Allemaal was benauwd en bang vir hierdie grote Goliath van een reus. Die soldate het onder mekaar gepraat. Die koning sal 'n groot prys gee vir die een wat hierdie magtige Goliath die reus doodmaak, het hulle vir mekaar vertel. David het gesien, almal is bang vir die reus. Wat gaan hier dan? Het die jong David vir sy broers gevra. Sy broers het hulle vererg en gesê, dit het niks met jou te doen nie, man. Gaan net huis toe, jy se seun, gaan pas jou skape op. Maar David het nie huis toe gegaan nie. Hy het na koning Saul in sy tent gegaan. Ek sal teen die reus weg, het David gesê. Maar jy is nie te seun, het die koning gesê. Hy is 'n magtige reus. Jy kan nie teen hom veg nie. Wel, sê David, ek het 'n leeu en 'n beer doodgemaak wat my skape aangeval het. Ek is nie bang nie, want my God het my bewaar. Koning Saul het vir David 'n harnas en een swaard gegee. David het dit aangetrek. Dit was veels te groot. Dit was te zwaar om daarmee te loop. Hy het probeer om rondom die tent te loop, maar dit het geklang en geklang en dit was nie lekker om dit te dra nie. Ek kan dit nie dra nie, sê hy. Ek is nie gewoond daar nie, asseblief, ek kan nie. Hy het dit uitgetrek, terwyl allemaal in verbasing gestaan het. In plaas daarvan het David sy slingervel en sak geneem en weer eens gesê, ek kan nie veg met hierdie swaar goed nie, en hy het rustig na 'n stroompie gestap. Daar het hy 5 klippies opgetel en in sy sak gesit. Hy het gedink, my slingervel is al wat ek nodig het om 'n leeu en die beer te kon doodmaak.
so hiermee kan ek ook vir Goliat doodmaak. God sal my bewaar. Dawid het na Goliat uitgestap. Die reus het bo hom uitgetroon en hy het gebrul. Ek is die groot en magtige Goliat. Wie is dapper genoeg om my aan te vat? En Dawid het geskree in sy oudin seentjie stemmetjie. Ek is! Gaan jy my met daardie stok teen my veg? Het Goliat hom uitgelag. Goliat het sommer kwaad geraak, omdat Dawid vir hom kan sien met 'n stok. Goliat het vorentoe gekom. Dawid het 'n klippie uit sy sak geneem en dit in sy slingervel gesit. Goliat het sy swaard verwoed in die lug geswaai. Dawid het die klippie deur die lug laat vlieg. Doef! Die klippie het vir Goliat in die middel van sy voorkop getref. Hy het hom op die grond te pletter geval. Krak! Koning Saul se leer soldate het gejuig. Die magtige Goliat is dood! Die magtige Goliat is dood! Het hulle uitgeroep en op en af gespring en vreë van vreugde gesing en gedans. Die Filistynse leer het weggehardloop, terwyl koning Saul soldate hulle natuurlik agterna gesit het. Die jonge Dawid was 'n held. Daar sê maatjies, kom ons kyk gou vir 'n paar bewegingkies. Maak gou vir jou klein en kort. Maak asof jy 'n slingervel swaai. Om, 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 en daar gaan die klip, nê? Nou kan jy maak of jy met 'n swaard veg. So 5 snye. 1, 2, 3, 4, 5. Luister nou mooi. Ek is die groot en magtige Goliat. Wie is dapper genoeg om aan my te vat? Wat klink dieselfde? Goliat en vat. Ek is groot en magtige Goliat. Wie is dapper genoeg om aan my te vat? Wat klink dieselfde as vat? Kat, mat, rat, nat. Goliat is amper 3 meter lank. Vra 'n bietjie vir mama, hoe lank is dit? Is dit so hoog soos 'n netbalpaal? Of soos 'n deer? Of soos 'n olifant? Kan jy onthou wat was die kleure van die 2 kante, die links en die regterkant se tente? Die harnas wat Goliat gedra het, was hard, stewig, blink, van metaal en van leer. Daar was driehoeke, vierkante, reghoeke. Gaan terug na die storie en gaan kyk 'n bietjie. Wie was Dawid? Kan jy vir my sê? Kyk of jy kan onthou, wie was Dawid? Waarom het hy na sy broers gaan soek? Waar het koning Dawid vir koning Saul opgespoor? Wat het gebeur toe Dawid die harnas aangetrek het? Hierdie een gaan julle weet. Waar het Dawid sy krag gekry om vir Goliat te wen? Hoekom het Goliat hom op die grond te pletter geval? Wat leer ons uit hierdie storie? Ons kan groot probleme oorkom as God aan ons kant is. Ja, selfs hierdie coronavirus kan ons oorkom as ons vasbyt, ons werkies elke dag doen en vir God te vra om ons te help. Daar sê maatjies, ek gaan nou daai liedjie
Toe tel David 5 klippies op, opneem en vir julle hierso speel, hoor. Julle kan hom later luister. Tata!